Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 582 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. And we are busy now with the short verses, alhamdulillah, the ones revealed in Mecca. This is now the Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. En die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode 582, hoofstuk 89, die dagbreek. Surah 89, Surah Al-Fajr, the dawn, the break of day. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. By die dagbreek en die 10 nagte. By die gelyke en die ongelyke. En by die nag wanneer dit verdwyn. Waarlik, hierin is 'n eed vir die verstandige mense. Het u nie gesien hoe u Heer met die stam van Aad gehandel het nie? Die volk van Iram, wat hoë geboue gehad het, waarvan die gelyke nog nie in hierdie land voorgebring is nie. En met die stam Thamud, wat die rotse in die dal uitgehol het, en met Farao, heer van baie, wat hom in die stede te buite gegaan het, en baie verderf daarin aangerig het. U Heer het hulle 'n gedeelte van die straf laat toekom. Voorwaar, U Heer is waaksaam. Maar die mens, wanneer hy hom beproef deur eer en gunste aan hom te gee, sê hy, my Heer het my geëer. Maar wanneer hy hom beproef met skaarste van voedsel, sê hy, my Heer het my onteer. Maar waarom eer julle nie die weeskind en vermaan julle mekaar nie om die armes te voed nie? Julle verorber die hele erfdeel en julle hou te veel van weelde? Nee, wanneer die aarde aan stukke sal verbrokkel en u Heer met skaars engele sal verskyn en die hel op 'n dag vertoon sal word, op die dag sal die mens versigtig wees, maar wat sal sy versigtigheid hom baat? Then it's too late, baie later, né? Hy sal sê, o, kon ek nie maar iewers iets vir my lewe vooruitgestuur het nie. Dit is the day of regret, né? Asseblief mense, want die day of judgment is what? Is a day of accountability, and it's a day of regret, it's a day of justice, it's a day of shame and humiliation, and it's a day of loss and gain, né? Hy sal sê, o, kon ek nie maar liewer iets vir my lewe vooruitgestuur het nie. Niemand kan straf soos hy op daardie dag sal straf nie. Ook kan niemand boei soos hy sal boei nie. Maar u, o siel in vrede, keer terug tot u Heer met welbehae. Wees met my dienaars en gaan saam met hulle my paradys binne. En ons maak dua, we must be part of that group, né? Ameen, Ya Rabbil Alameen, Alhamdulillahi Rabbil Alameen.